Ek is oorval deur blaffende honde en dit het my genoodsaak om die lesing te stop. So ek wil aangaan en dit is hoe doen 'n mens Bybelstudie. Die eerste ding waarna 'n mens moet kyk is wie is die skrywer van die stuk en wie is die gehoor? Want die skrywer vertel vir jou baie dinge, as ook die omstandighede waaronder dit geskryf is. As ons byvoorbeeld in ag neem dat 2 Timoteus geskryf is, toe Paulus in die tronk gesit het, dit is net voor sy dood, dit is die laaste brief wat hy geskryf het, dan gee 2 Timoteus se woorde met een sy ander betekenis vir ons. Dit is die laaste waarskuwings, dit is die belangrike dinge wat hy gevoel het, hy nog vir die gemeentes moet sê, wat hy vir hierdie jong predikant Timoteus moet sê, oor hoe hy moet leef verder aan. Ons moet ook weet wie die gehoor, ons het reeds by die evangelies gesien, dat elke evangelie aan 'n ander gehoor gerig is. Ons moet kyk wat sê die spesifieke skrifdeel vir ons. Dan moet ons kyk of ons al die woorde en frases in die stuk verstaan. En een mens moet elke keer een ding oplos voor jy aangaan na die volgende stap toe. Ons moet kyk wat is die onmiddellike inhoud van die gedeelte wat ons gelees het. Ons moet kyk wat is die breër verband daarvan. Dan moet ons kyk of daar verse voor of na die verse wat ons kyk om die wat die betekenis van hierdie vers kan beïnvloed. Ons moet kyk na die historiese en kulturele agtergrond van die omstandighede waarin dit geskryf is. Dan eers kan ek afleidings begin maak uit hierdie deel. En die oomblik as ek afleidings maak, moet ek kyk of my afleiding ooreenstem met ander dele van die skrif. As my afleiding verskil van die res van die skrif, het ek verkeerde afleiding gemaak. En is uiters belangrik dat ons elke afleiding wat ons moet maak, moet toets aan die res van die skrif. Daarom is dit noodsaaklik dat 'n mens jou hele Bybel moet deurlees. Mens moenie Russiese roulette of Bybelse roulette speel en elke dag op 'n plek oopmaak en dink jy gaan nou die woord van God kry wat hy spesifiek vir jou wil hê. Hy gaan verse aan jou openbaar as jy van Genesis deurlees tot by Openbaring. Maak nie saak waar jy is nie. Die boodskap wat jy moet kry, gaan hy vir jou openbaar in die stuk wat jy die betrokke dag lees. En nou kom ons by die belangrike. Dit help nie ek het net die Bybel gelees nie. Ek moet dit ook toepas in my lewe. Met ander woorde, ek moet die stuk werklik bestudeer en kyk, hoe kan ek dit wat ek vandag gelees het, toepas in my lewe? En dit is 'n baie belangrike gedeelte. Dit wat nie hier staan by Bybelstudie, is dat jy Bybelstudie begin met 'n gebed. Jy begin om te vra dat God sy woord vir jou sal open, sodat jy sal verstaan wat daarin staan. Jy lees wat hy vir jou sê. En dan het jy jou eindelike gebed, waar jy hom dank vir dit wat hy in die gebed, in die woord vir jou gesê het, waarin jy hom vra om dit wat jy nog nie verstaan aan jou te openbaar, en hy sal dit aan jou openbaar. Soms mag dit jare duur, voor 'n sekere gedeelte vir jou openbaar is, maar dit sal aan jou openbaar word op die tyd wat dit vir jou nodig is, om te verstaan wat daar staan. So, ek wens jy almal baie sterkte toe, met die studie van die Bybel. Dit is 'n wonderlike geleentheid en dit is een boek wat jy oor en oor kan lees en elke keer vind jy nuwe betekenis in dit wat jy lees. So God werk wonderbaarlik met sy woord. As ons dan kyk na probleme wat in die Bybel voorkom, is die meeste probleme het ontstaan met die vertaling van die Bybel uit die oorspronklike taal. Ons skryf byvoorbeeld dat die Rooms-Katolieke kerk vir baie jare, vir baie eeuwe, die kerk weggehou het van Jan publiek. Die Bybel was net in die kerk en is net die priester wat kon verstaan wat daarin staan en het vir jou kon voorlees. Hy was dan ook net in Latijn geskryf, so dat die mense nie kon verstaan wat daarin staan. Toe het die Engelsman William Tyndale in 1494 tot 1536 was sy lewe, hy het toe begin om die Bybel in Engels te vertaal. En as gevolg van hierdie poging van hom om die Bybel in Engels te vertaal, is hy toe gevonnis om op die brandstapel te sterf. En dit word berig
dat sy laaste woorde op die brandstapel 'n gebed was, God, open the eyes of the king. En dit het, kort na sy sterf, goed, sê dit nie so kort nie, 70 jaar daarna, het dit gebeur. Want koning James die eerste, het in 1604 opdrag gegee, dat die Bybel vertaal moet word in Engels, en hy het bygevoeg, dat het nie uit Rooms-Katolieke bronne moet kom nie, maar uit ander bronne. En daar is teruggegaan, en uit die oorspronkelike Hebreeus en Grieks en Aramees, is die Bybel vertaal in dit wat ons vandag ken as die King James version van die Bybel, en hierdie Bybel het in 1611 verskyn. En tot op datum is dit die beste vertaling wat daar nog ooit van die Bybel gemaak is. As ons kyk na ons Afrikaanse Bybel, wat eers in 1933 na vore getree het, en ons vergelyk die 33 met die effense verbeteringe wat hulle in 53 aangebring het met die 83 vertaling, dan is daar 'n geweldige verskil. Want in die 83 vertaling is daar teruggegaan na 'n bron wat nie so betroubaar is nie, alhoewel die mense wat die vertaling doen beweer dat dit 'n betroubare bron is. Dit is 'n Rooms-Katolieke bron wat hulle gebruik het van Westcott en Hoor, en die mense self sê dis die beste weergawe, maar as die skrywer sê sy ding is die beste, dan het hy nie die nederigheid nie, en dan begin ek dadelik bevraagteken dit als wat die persoon sê. So, in Afrikaans raai ek hier aan, as jy werklik die woord wil bestudeer, maak gebruik van die ou vertaling of dan die 33-53 vertaling. Weet dan ook dat die Bybel die woord van God is. Dit bevat alles wat jy nodig het vir jou saligheid. Jy het nie 'n spesifieke kerk of enige iets nodig nie. Jy het die woord nodig om gered te word. 'N kerk is daar dat jy as 'n groep God kan dien. En wat ons fonteer in ons benadering tot 'n kerk, is hoe min geleentheid het ons by die kerk, waar ons met mekaar kan gesels, waar ons mekaar se laste kan deel. Want dit is waarvoor die gemeenskap van die heiliges daar is. Jy moet bewus wees van probleme van jou naaste, jy moet vir jou naaste daar bid, maar jy kan slegs bid as jy weet werklik wat hulle probleme is. En dit is waarom ons 'n kerk het, en waarom ons 'n kerk moet ondersteun en bywoon. So, dit is wat van ons verwag word. Dan die laaste puntjie wat ek vinnig wil aanraai, is alles wat in die Bybel staan waar. En nou mag jy geskok wees. Alles is nie waar. Hoe kan ek dit sê na alles wat ek nou kwyt geraak het? Die Bybel is soos 'n handsak. Dit bevat alles wat gesê is, maar dit bevat ook die woorde van die duiwel. Dit sê presies wat hy gesê het, en wat hy sê is nie waar. Jy kan dit sien in Genesis 3 vers 1 waar hy vir Eva mislei. Jy kan dit sien in Matteus waar hy 'n aanslag op Jesus geloods het. Met ander woorde, 'n vers mag 'n verkeerde inhoud hê, maar dit is 'n presiese weergawe van wat op daardie tyd gesê is. Daarom ook moet jy altyd alles in verband lees en kyk na volgende verse om te sien byvoorbeeld wat was Jesus se antwoord daarop, waar Jesus die woord korrek aanhaal van wat die skrif waarlik sê. So kry ons ook dat Job se vriende 'n verkeerde interpretasie in die Bybel gee, en al die hoofstukke wat hier gelys is wat deur Job se vriende gesê word, is 'n verkeerde interpretasie van die skrif. En veral teen die einde waar Job self met God praat, kom ons dan agter wat die regte interpretasie is. Daarom moet 'n mens die boek Job as 'n geheel lees en versigtig wees vir 'n enkele hoofstuk uit Job uit. Dan kry ons ook dat mense lieg in die Bybel. Ons kry dit byvoorbeeld in Handelinge 5. Het jy die grond verkoop en al die geld gegee? Ja, dit was 'n leen. En dan kry ons ook die fariseërs. Hulle het gesê dat Jesus nie profeet is nie, omdat hy uit Galilea kom. Met ander woorde, hierdie fariseërs, hulle was veronderstel om skrifgeleerdes te wees, sê daar het geen profeet uit Galilea gekom nie. Maar as ons Jona gaan lees, dan sien ons dat die profeet Jona het ook uit Galilea gekom. So daar was reeds 'n profeet wat uit Galilea gekom het.
Daarom het die fariseers hulle Bybel verkeerd vertolk, of hulle het dalk al begin om Jona weg te laat, met verkeerde gevolge. Daar bestaan ook een moontlikheid, daar word nog een bietjie daaroor gestry, is naam moontlik ook uit Galilea. So, die fariseers was verkeerd, en drie foute kom in die Bybel voor, maar dit is een precieze weergawe van wat wel op daardie tydstip gesê is. So ek hoop met hierdie agtergrond oor hoe om die Bybel te verklaar, gaan u beter verstaan as ons dan nou volgende keer begin en ons bespreek die eerste gedeelte van die tekens van die tye en die eerste gedeelte gaan oor die Jode self. Kom ons buig die hoofde. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie tyd vanoggend. Baie dankie dat ons kon sien oor hoe ons u woord moet hanteer. Here, ek vra u dat u met elke persoon sal wees wat hierna luister. Wees in elke hart. Maak gee dat elkeen vervul sal wees met u Heilige Gees en open u woord. Here, en gee dat elkeen die kennis wat ons sal insamel hier sal gebruik om aan die wêreld te verkondig dat u woord waarlik die waarheid is en dat u die weg, die waarheid